Hallo maatjies. 27 April is 'n spesiale dag in Suid-Afrika. Op hierdie dag herdenk ons die eerste demokratiese verkiesing in 1994. Vir baie Suid-Afrikaners was dit die eerste keer dat hulle kon stem en die mense kon kies wie hulle in die regering wou hê. Op baie plekke was daar lang rye, maar mense het geduldig gewag om te stem. President Nelson Mandela was die eerste president van die demokratiese Suid-Afrika. Ons herdenk hierdie spesiale gebeurtenis elke jaar en ons noem hierdie openbare vakansiedag Vryheidsdag. Baie dankie dat julle so mooi geluister het. Tot volgende keer. Mooi bly maatjies.